Ja, worry. Ek sit in my toilet. Jy gaan nie vir my kom sê dis my property die. Ek is op die witlyn. Yes. Maar ek wil goeie ding pad se kant toe bring as mens nog festive hier buite en julle wat daar by die waters is, wat op vakansie is, geniet dit. Yes, bly net in jou baan. Worry. Het 'n ander ding sy kop uitgesteek en hierdie ding sien ek nou al bitter lank. Hierdie ding kom nou al bitter lank aan en ek wil hierdie ding goed pad toe bring. Yes. Worry. Ek weet nie of julle ook hierdie ding gesien het nie. Hierdie begrafnisondernemings, hierdie mense wat so begrafnisse loop doen. Ek wil vir julle so 'n bietjie pad toe bring. Wat se geite is die? Jy word reg en weggebetaal. Kips, tyd van kos by die begrafnis, dan wil jy 'n klomp kosse wegdra. Waar begin jy? Hoe begin jy? Ah, nee mense, julle saam met hierdie ding, hierdie huisstof sal jy moet afskud. Jy word gebetaal en dan wil jy nog kom waslapjop ook wegdra. Ah, die families wat van ver af kom, moet nou terugstaan, want julle moet nou eers waargeneem word by die kos. Waar begin julle? Ah, nee, wil vir al die begrafnisondernemings mense, ja, ek wil vir julle sê, julle sal met pad se kant toe kom en bring julle se baan. Ah, jy sal jou koffie en jou suiker sal jy so loop saam ry en bring jou chop of jou hoendersak of jou brood of jou pap, kom maak hulle maar daar gaar of kom maar sommer so met hulle gaar aan, maar jy gaan nie. Nee, julle is julle as 'n ou gewoonte wat julle het. Ah, die familielede moet nou terugstaan, van julle moet nou nog ook bordjies kry. Nee, wag jong. Nee, jy's gebetaal, so bly in jou baan. Jy's gebetaal, so kom pad toe. Ah, ja, ek wil sommer hierdie in dieselfde asem wil ek sommer met die catering people ook praat, die caterings wat op caterings doen. Ek wil vir julle ook sê, bly in julle se baan. Ah, nee, julle kry te lekker. Kom, doen jou decoration en goed, en na dit, dan wil jy nog chop ook wegdra. Jy is mos gebetaal. Jy is gebetaal om jou werk te kom doen. Jy is nie gekom, wara, en chops en goed kom weer. Nee, wag jong. Nee, julle sal met pad toe kom. Ek weet nie of sien julle ook hierdie ding nie, maar ek is nog regtig dik vir julle. Ah, groot choppe. Kipstoor, julle met julle ry goed. Die kos is in, die geld is in. Nee, wag. Nee, oei, julle nee. Nee, nou is julle onpadvaardig. Daar is 'n gesegde wat sê as jy op die wit lyn is, is jy 100% op die pad. Maar as jy op die geel lyn is, is jy onpadvaardig. En julle is onpadvaardig. Nee, kom bietjie pad toe. Kom wit lyn toe. Ah, kom, choppe wegdra. Nee, wag. Jy is gebetaal. Jy moet net jou werk kom doen en daar skud dit jou. As jou uit soos 'n spat. Ag, daar is nie gesê jy moet kom wag vir chops en goed nie. Nee, wag jong mense, nee, julle saam met pad toe.